Welkom allemaal aan ons splinternieuwe motorprogramma. Jeanette Kok-Kritzinger van Wiele 2 Wiele sluit bij mij, Brendan Stanifold van Marula Media aan, als mede-aanbieder. In die eerste episode is dit bakkie oorlog tussen die twee titanen, Ranger en Hilux. Wie gaan op die ou einde koning kraai? Die is Perrekrag. Wat sien kies jy? Nee, ons gaan ons geldjie gooi en dan kyk ons, né? Weet jy? Al wat ek vir jou sê is gaan jou wen maak, nie saak wat sien ek kry nie. Ek het 20 sent, maar is dit al? Ek is arm. Ek sien journalist, maar dalk het die span vir ons beter geld. Ja, hulle maak mos al die geld. Dankie. Okay. Okay, daarom het ons nou twee randjie. Ja, nou toe, so wat kies jy? Ja. Snap. Ja, okay, goed. Ek sal gaan versterd en dan sit die Thunder. Okay. Waar gooi jij, meneer? Dit is sales. Oké, okay, so jij krijgt die. Yes! Jij krijgt die Thunder. Ik zal die Hilux wat. Is het? Maar is je recht om te verliezen? Nee, meneer. Jij gaat die vanavond slaap nie, hoor. Oké, okay, maar ik ga die geldje hou, want ik moet arm. Een arm journalist. Oké, okay, so ik ga die geldje hou, maar ik zie jou daar. In die bakkie wereld is daar heel boe aan die troon die leefstijl segment. Twee van die mededingers is Ford se Ranger en Toyota se Hilux. Julle, ek het die strootjie getrek wat ek wou gehad het. Kyk net hoe lyk hierdie nuwe Hilux. 2.8 Legend 4x4 Auto. Hierdie is die RS model. Die RS staan vir Roller Shutter. Dit sal ek julle nou daar agter wys. Bakkie het nou 150 kW, 500 Newtonmeter wringkrag. Maar kyk net hoe lyk dit. Kyk die visuele opknappings. Ek persoonlik is mal daaroor. Die auto is een bi-beam LED hoofligte. As ons hier omkom aan die kant. Wie is dit? Wat? Ok. Reg. Hier die sport rolstaaf. Met die elektroniese rollike of roller shutters is wat die auto dit noem. Julle, ek dink hierdie bakkie lyk flippend spoggerig. Jeanette, ek hoop jy is reg vir ons, want vandag gaan jy pak kry. Rooi is mos mooi man, kyk hoe mooi is hierdie rooi op hierdie seerooster. Hierdie is die Ford Ranger Thunder, is mal oor hierdie kar. Hy het natuurlijk 'n 2 liter bi-turbo engine, jy kyk na 157 kW. 500 Newtonmeter wringkrag, maar as die radkas 'n 10-spoed outomaties waaroor ek mal is. So basies die Thunder is gebaseer op die Wildtrak, so jy het hierdie pragtige sierrooster wat jy hier het, en as ek mal oor hierdie sierwiele, kyk dit hier, is 18 duim alloy sierwiele, en dan die donderweer kom reg deur, die Thunder, die embleem het jy selfs in die binnenruim het jy dit ook. En soos Brendan, hallo, het ek ook 'n rollike, met een mooi sportstaaf, maar ek ga die een vinger toets wen, want kyk gou hier. In hierdie kap is een speciale staaf wat het baie lig, waar jy letterlik met een vinger die kap kan oplig. Brendan gaan nie dit reg kry nie.
So, al wat ek wil sê, hier is my wapen vir die dag en dit gaan donder weer. Brendan, wees bang. Wees baie bang. Die hindernisbane is die slagveld waar ons die bakkies se 4x4 vermoë op die proef stel. Soos julle weet, ek het al heel wat tyd in Toyotas deurgebring op 4x4 bane. Dit voel vir my die mees natuurlike produk om mee 4x4 te ry. Ek hou meer van hoe die Hilux voel op 'n hindernis. So, hier het ons 'n klein dingetjie af deur water op en uit aan die ander kant. Kom ons sien hoe klim hierdie Hilux uit aan die ander kant. Ek gaan eintlik sommer my evenaarslot ook aansit. Kom ons kyk. Hy hoort as hy evenaarslot is aan. Geen wieltol. Ek is oortuig dat die Ranger dit nie so maklik kan doen nie. Oortuig daarvan. Kom ons toets die heel descent control. So die downhill assist control. Dit gaan nou aan die ander kant, as ons hier oorkom, gaan ek hom heeltemal los om sy eie ding te doen. My voet is nie op die remme nie. Soos jy kan hoor, hy nou aan en af skop en sy eie ding doen, heel indrukwekkend. Ok, so hierdie noem hulle in Engels vehicle articulation. So dit is sulke hobbeltjies links en rechts soos wat jou wiele in dit inval. Dan kyk 'n mens hoe hy dit doen. Ja, nee, wat. Die Hilux voel ek nie eers. Ok, so hier het ons sulke hobbels, hobbel oor. Kyk hierdie Toyota, hy idle letterlik hier oor. Ek raak aan niks. Die voertuig is in low range, as hy bietjie vet gee, klim hy oor, doen hy sy ding, hobbelkie oor. As ons die Hilux met opsom, ek sal hier saggies op camera sal ek vir Jeanette gee. Die Ranger is waarskynlik 'n beter padbakkie. Maar vir wat ek wil doen in my leefstyl, ek sleep karavaan, ek ry 4x4, is die Hilux vir my 'n beter pas. Die Hilux voel vir my beslis 'n beter produk op grond en in modder 4x4 en die Hilux voel dit nie eers nie. Hy doen dit net soos sonder om 'n oog te knip. En dit is hoekom hierdie produk vir my tops bly. Dis wanneer jy gaan 4x4 wat hierdie kar nou werklik tot sy reg kom. Ek is natuurlik mal oor hierdie outomatiese 10-spoed ratkas. Hier kom 'n lekker stukkie. En ek dink die groot verskil vir my van hierdie Ford Ranger Thunder is toe hulle oorspronklik die nuwe Ranger bekend gestel het, het hulle byvoorbeeld die rolstaaf op die vooras geskuif. Wat beteken dat jy nou baie minder bakrol kry en dit is absoluut fantasties veral op die grond. Nou hier het ons nou 'n lekker stukkie water. Hier's 'n bultjie wat ons moet op, maar ag, wat. Watch nou, hoe gaan hierdie? Ek gaan nou seker maak ek is ja, my diff is aan, alles is reg. Nou gaan hierdie Thunder vir die ou bultjie lag. Moeiteloos, ons kyk wat is aan die ander kant. Heerlik man. Kyk, Brendan gaan bang wees, want hierdie ou Thunder laat die donder weer dreun. Die ander ding wat vir my uitstaan van hierdie Ford Ranger Thunder is sy afdraand beheer. Wat 'n fees! As jy by 'n verskriklike styl te kom om vir jou idee te gee, ons het nou onlangs die Baviaanskloof aangedurf en daar's nogal styltes wat vir jou nogal 'n oomblikie gee. Jy druk net 'n knoppie en daar doen sy haar ding. Jy hoef letterlik net te stuur, want die kar doen alles vir jou. En wat vir my uitstaand van die Thunder in vergelyking met die Hilux is sy afdraandbeheer is glad nie so aggressief nie. Hy's baie stil ook.
Hierdie is nou vir jou heeltyd speeltyd en gaan verseker dat jy glimlag van oor tot oor as jy bietjie gaan vier by vier. Nou julle, dat ek gou die binnenruim vir julle bietjie opsom, die opknappings op hierdie Hilux. Voorheen was daar nie outomatiese elektriese ruite vir al vier vensters nie. Dit is wel nou hierdie stukkie is 'n nuwe tekstuur wat hulle opgesit het. Verder is dit basies gewone Hilux waar die groot opknappings kom. Hierdie inligtingstelsel het nou CarPlay en Android Auto by. Hierdie JBL luidsprekers. Jy weet, alle karre se klankstelsels dees daar raak goed, maar hierdie is ook vir my fantasties. Ek is mal oor musiek en klank. CarPlay is altyd aan met musiek wat blaar, so die JBL wen vir my. 'N Baie belangrike funksie wat in hierdie Hilux is wat jy nie voorheen gekry het nie, is wat die autonomous safety sense. So hier binne is daar sensortjies en 'n radar vir afstandbeheer. Op jou spoedkontrole stel jy die spoedkontrole, hy sal 'n afstand hou tot die kar voor jou. Saam met daai pakket kom wat hulle noem pre-collision alert. So, as daar 'n ongeluk gaan kom, sal die kar gil en skree en alarmpies maak en as jy nie reageer nie, sal die kar self remme aanslaan, noodremme. Hazards kom aan of noodligte kom aan en dan sal die kar self stop. Die swart dakbedekking is ook nie, as ek nie mis het nie. Verder is dit doodgewone Hilux, soos wat dit nog altyd was. Sitplek vir 5-4 met 'n armleuning daar in die middel. Ons sal nou van die crew inlaai om te sien hoe is die spasie werklik daar agter. Iets wat ek weer eens saggies sal sê, ek wil nie vir Jeanette die satisfaksie daarvan gee nie. Die Ranger het meer USB ports om fone in te prop en te laai. Die Hilux het net die een. Die Ranger het wel 2, maar hier in die middelkonsole is hier 'n 100 watt, 220 volt laaiprop, 'n behoorlike 2-punt prop. Ek het al baie tyd met Hilux deurgebring. Ek en my gesin, ons het al ver gery in Hilux, pas 5 met bagasie, in die daaglikse verkeer. Dit sit lekker, dit sit vir my eintlik perfek. Ek hou van die Hilux, dit pas vir my soos 'n handskoen en dit bly nog steeds my keuse. Spasie agter in 'n dubbelkajuit is altyd 'n vraag. Hierdie stoel is gestel vir my en hier is oorgenoeg beenruimte vir my. Kopruimte is billik, ek is wel nie baie lank nie. Hier is 2 bekerhouers, sou hier net 4 mense in die kar gery of 2 mense agter. Is goeie beenruimte, hierdie is 'n 4x4 model, so jy is lekker sterk handvatsels om aan vas te hou en soos die mens hier kan sien, is daar Isofix monteringspunte vir as daar babastoeltjies agter in die voertuig moet wees. Kom ons laai gou die spanie agter in om te sien hoeveel spasie daar is as ons 3 volwassenes hier inlaai. So, ons gaan daai deure moet toemaak. So, dit voel vir my bietjie inappropriate, ja, maar dis bietjie knap vir 3 volwassenes en vir jou? Ja, is my baie lekker. Nee, ek. Ja, nee. Nou kyk, dis waar arme Brendan die binnenruim kompetisie gaan verloor, want kyk net hier. Kyk hoe lyk hierdie Thunder. Ek's mal byvoorbeeld oor hierdie Thunder afwerking op die sitplekke en die leerbekleedsel hier voor, die rooi stiksels. Nee wat meneer, jy verloor hierdie een, hoor. Natuurlik het jy ook jou 8-duim raakskerm wat fantasties is. Ding een ding wat vir my uitstaan is die feit dat die 4x4 funksies is regtig baie maklik is, letterlik die druk van 'n knoppie. En praat so van knoppies druk, hier so 'n spesiale knoppie wat Brendan se Hilux ongelukkig nie het nie en die kar kan homself parkeer. So as jy bietjie 'n oomblikie het en dink maar hoe gaan jy hierdie groot bakkie parallel parkeer? Moenie stres nie, druk net daai knoppie en die kar sal dit vir jou doen. So dis iets wat uitstaan. So die een ding wat die Hilux het en die Ranger het is 'n botsing waarskuwingssisteem. So die Thunder het wat hulle noem AEB wat staan vir Autonomous Emergency Braking. So as daai paaltjie iewes skielik voor jou inspring, moenie bekommerd wees nie.
Die ou Thunder sal namens jou die remwerk doen. Maar ek moet erken, die plek waar Brendan wel sal wen, is met die Hilux'se klanksysteem, want dit kom met 'n JBL klanksysteem en 9 luidsprekers. Maar dis al wat vir my uitstaan van die Hilux. Hier is nou lekker agter in die Thunder, en is lekker beenspasie. Baie dieselfde as die Hilux, maar hy het byvoorbeeld 2 laaipunte hier, wat die Hilux nie het nie. En natuurlik nog 'n ding wat vir my uitstaan, weer eens die rooi stiksels, net lekker hier konsole wat ook in die middelkant is, en dan het jy natuurlik lekker kopspasie ook hier. Maar die groot vraag is, hoe baie spasie as die span ook saam met my hier inklim? So wat sê julle? Lekker spasie agter, né? Ja. Lorika is 'n minimens en ek het ingedoen gevoel. Toe gaan Pimpek vir haar by die regisseur wat haar toe vervang. Heerlik man. Hey, Lorika, jy's bietjie klein om om die toets reg doen. Kom. Ons check goed anders. Ja, maar kan ons steeds lekker werk. Reg vir haar ontier. Ja, ek kan nou met Brendan was ek so. Ek moet 3 goed identifiseer vir die nie so lekker lysie. 2 van hulle is hier voor. Die Hilux het net 1 USB poort en geen sitplekverwarmers nie. Die Thunder het albei. Laaste op en nie so lekker lys, hier is nie wens of USB poorte vir die kinders agter nie. En dan op my nie so lekker lys, sou ek eers sê die voorkoms van die bakkie, want die Hilux lyk baie meer aggressief met sy aggressiewe wiel bo. En my tweede nie so lekker lys sal wees dat hierdie rolluik nie elektronies oopmaak nie, so jy moet hom met die hand oopmaak. En derde op die lys, die klanksysteem, want die Hilux kom met 'n JBL klanksysteem en 9 luidsprekers. Jy sê vir my, die bakkie kan homself parkeer. Kyk net hier, jy gaan dit nie glo nie. Jy druk nou eers hierdie bioniese knoppie. Dit is belangrik dat jy jou flikkerlig aansit. Check daar, space okay. Found. Okay. Drive forward. Ja. Tot sy vir jou sê stop, daar sy. Okay, check it. Sy sê precies vir jou wat jy moet doen. Release steering wheel. Kyk net hier. Hande is heeltemal af. So daai vrees wat jy het vir parallelle parkering. Jy hoef nie bekommerd te wees. Ja, maar ek is bang vir parallelle parkering. Ja, maar hallo. Ek het dit nie nodig in my bak. Kus jy nou met jy net top hou? Yes, maar sy maak haar spasie. Okay. Okay. Sit hem in drive. Dan gaan jy weer vorentoe. Dit is gek. En dan sê hy finished. Almal weet. Die maatstaf waarteen alle motoraspekte gemeet kan word, is die pylvakrem. Wie is die ou? En waar kom hy? Wag, Lorika, waar's jy net met die Ranger? Wat? Okay, nie maar wag. Nou dat ons nou maar gaan dan. Kom ons kyk nou maar hoe vaar hierdie Hilux teen hierdie V6 Amarok. Ek dink eintlik dis heeltemal nutteloos, maar let's go. Nee, hierdie V6 Amarok is net te vinnig. 3, 4, 5 kar lengtes voor my. Soos ek besig was om te sê, die doel van die pylvakren is om uit te beeld wat se vordering beide vervaardigers in die afgelope jare gemaak het. In die linkerhoek in wit het ons Ford se 2 liter bi-turbo 4-silinder diesel met 157 kW, 500 Newtonmeter en 'n 10-spoed auto. In die regterhoek, in swart, het ons die Toyota se 2.8 GD6 4-silinder turbo diesel met 150 kW, ook 500 Newtonmeter drinkrag en 'n 6-spoed auto. Is jy bang? Ek het gou 'n toetsloopie vang en hier's 'n blou Amarok wat 'n V6 Amarok wat sopas vir my redelik hard pak gegee het, maar
Wie is die ou? Nee, al wat ek hoor is pak gegee en jy gaan nou nog een pak kry. Nee. As ons nou appels met appels vergelyk, dan gaan ek, jy gaan zwaar kry. Is het? Ek het volle vertrouwe in my ou Hilux. Wacht, hoor jy dit? Donner weer, meneer. Dit kom. Ach, maar, kom ons gaan. Is jy reg? Ek is altijd reg. Let's do this. Ek kan nie. Verbasend kraai die Hilux koning met 7 kW en 4 ratte minder. Al wat ek kan dink is dat die Toyota se enkel turbo beter gepas is op die plateaurand en dat mens moontlik 'n ander resultaat op seevlak sal kry. Jenny, wil jy petrol in the Fast and the Furious sê? Is hoe jy by jou kar staan nie, dis hoe jy hom jaag. Is het? Nou, ongelukkig vir jou het ek nou die Hilux beter gejaag as wat jy jou Rangerkie kon jaag. Is het? Kyk, die Ranger teen die Hilux. Die Hilux het gewen. Ja, hy het gewen op die lyn, maar dit gaan oor wie's vinniger van die lyn af. Nee. En daar, dit is reaksietyd, meneer. Is dit jou skietmense? Nee, kyk, wat is skietbaan by 'n baan, soek weet ek nie, maar al wat dit eintlik doen, dit herinner jy aan die donder weer. Klanke die hele tyd. Ek sê nog steeds, hierdie Hilux, kom ons wees eerlik met mekaar. Ja. 4x4, ek gaan dit nog steeds vir die Hilux gee. Ek voel meer thuis in 'n Hilux op 'n 4x4 baan, maar as 'n padbakkie wat spek aanbetref, jy het daai 2 USB poorte waar ek net die een het. Jy het verhitte sitplekke waar ek nie verhitte sitplekke het nie. Jy het kragproppe agter in jou bakkie waar ek nie kragproppe agter het nie. Ek kan self parkeer. Jou bakkie kan self parkeer. Die een ding wat die Hilux het wat jou bakkie nie het nie, is daai elektriese rolluik agter en ook 'n fantastiese klankstelsel. Die klankstelsel is ook great. Kyk, ek sal byvoeg, jou bakkie is omtrent R40,000 goedkoper as myne. Met die RS weergawe, met die roller shutter soos wat jy dan noem. Hierdie bakkie is R850 en joune is R810. Ek wil vir jou 'n vraag vra, jy van groen appels of van geel appels? Groen. Nou maar presies. Nou dit is, wanneer jy appels met appels vergelyk, sommige hou van 'n groen appel, ek hou nie van 'n groen appel nie. Ek hou van geel, sappige appels. Nee, maar ek sal nou hierdie swart appeltjie sal ek nog steeds, ek staan by, ek voel Toyota, die tree wat Toyota gegee het met hierdie Hilux, is onweerlegbaar. Die Ranger is 'n great product, ek vat glad nie weg by die Ranger nie, maar ek stem nog steeds vir die Hilux. Net op 'n laaste noot, dis belangrik dat die vrou altyd die laaste woord inkry. Ek dink by die rolstaaf se posisie wat hulle verander het, is dit fantasties op die grondpad. Jy het gekry glad nie daai rolbeweging wat jy kry met die Hilux nie. So as jy nie sy bande afblaas nie, het jy 'n probleem. Ja. So ek gee dit vir jou. Ek dink ons gaan albei elkeen nog steeds met sy bakkie bly. Geniet jou Ranger, ek sal my Hilux geniet. Hier kom ons gaan drink koffie. Harde baard motormanne hang mos nie in koffiewinkels uit nie. So die naasbeste is, wat swaai jy? 'N veteraan motorhandelaar waar jy oor 'n paar pragmotors kan kwyl terwyl jy 'n koppie boeretroos geniet. So Janet, vrede? Absoluut. 2020, wat was jou hoogtepunte? Oh man, eerste ding waaraan ek dink is 'n Lamborghini Huracan Evo. Oh, ek was ook daar. Dit was spesiaal. Die Iwe was vir my beter as die Performante, want die Performante het verskriklike nou sitplekke gehad. My boude is nie so nou soos daai sitplekke nie. Toe aan die einde toe is ons bietjie doodgedruk, maar die Iwe was amazing. Maar ek moet sê vir my was die Urus. Amper meer indrukwekkend as die Iwe. Al wat ek weet is ek het 'n liefdesgedig geskryf en almal het gedog ek skryf dit vir my man en toe dit eintlik gegaan. Okay. Toe dit gegaan oor die Lamborghini. Maar op dieselfde vlak vir my was my eerste 911 GT3 RS. Dit is bionies, dit kan jy absoluut sê. Vir my was natuurlik, daai Porsche Cayman 718 GT4. Wat is 'n 6-spoed handrad, so jy kry regtig daai gevoel, elke vibrasie deur die stuur. Wat se kleur was jy? Geel, gegelgeel. Bloed rooi. Defender. Maar hoekom? So vir my
hoe die kar een grondpad kan aandurf. Ek het my karavaan ook met een gesleep, ek het al met albei tyd deurgebring, P400 en die D240, is net absoluut awesome rowing. Die kar is fantasties. Ouens wat die oude Defender wil hê, dit is nie meer een oude Defender nie, maar die kar is een enorme tree in die regte rigting vir my. Ek het al bietjie goed gesien oor Sierra's Amerikaanse kanaal, ouens wat bietjie met betroubaarheid sukkel, so dit maak my bietjie hartseer, maar wat is jou rede? Nee, Defender verseker, maar Defender het dit stap verder gevat, hulle het by ons laat aflewer, hierdie 3D legkaarte wat van hout gemaak is. En ons moes letterlik hierdie klein Defenderkie bou, die hele familie, my seentjie het ingespring, Kaal het ingespring, Zian het ingespring, maar ek kan nie eens 'n knoop aanwerk nie. Maar ek het vir hierdie Defenderkie 'n daktentjie gemaak. Tenet, jy kan nie 'n knoop aanwerk nie, maar jy kan om 'n baan jaag asof jou broek in die brand is. Verduidelik nou. Ja. Want weet jy hoekom? Dis nou reeds van een van my gunsteling voertuie en daar gaan ons verskil. Die vinnigste, warmste, warmluikrug wat jy kan kry is Renault Megane 300 RS Trophy. Daai ding is fenomenaal. Daai ding se stuuroorywerigheid was belaglik. Hy het full control wat vier stuur is en al wat ek vir jou kan sê, dit gaan oor wie agter die stuur is. Okay. Deel, bring jy om, ek sal 'n Golf TCR bring en dan gaan draai ons om swartkops en dan kyk ons. Jy gaan huil. Kies een doodgewone kar uit 2020 uit. Doodgewone kar, net 'n kar. Nie vinnig nie, nie groot of luxe of duur, 'n kar. Kan ek voor ek dit doen? Ja. Net ook die volgende sê, want een van my gunsteling was ook die Porsche Taycan. Ek kan onthou, dit is natuurlik 'n volle elektriese kar. 800 volts. 0 tot 100 km per uur in 2,8 sekondes. Ja, daai was in jou woord te steel, bionies. Dit voel soos 'n kar ongeluk. Maar weet hoekom? Vir my was dit, ek kan onthou ook 'n artikel geskryf het oor elektriese voertuie en ek het gedink, maar hoe gaan dit wees die dag as ons ry in die straat en is stil? Wat word van V8 en V10 klanke? Maar hierdie kar het vir my net besef waantoe die toekoms op pad is en dis 'n goeie toekoms. Kyk maar, vir die V8 en die V6 om voor te bestaan, moet elektries ook bestaan. Almal gaan met elektriese chorietjies rondry en dan gaan ons die V8's kan geniet. Maar kies jou doodgewone ryding. Nou moet jy eers regtig vir my kans gee, want nou moet ek eers dink. Ek sal 'n Hyundai Venue vat. Hyundai Venue 1 liter motion, dink is R320,000 handrad. Daai kar, engine is reg, kar is reg, net 'n doodgewone chorietjie. Weet waarmee het ek lekker rondgerits? Is 'n Suzuki se espresso. Ja. En dit is die goedkoopste kar op die mark in Suid-Afrika. Ek moet sê die media het nou onlangs hulle koppe verloor oor die veiligheidstoetse wat in Indië gedoen is. Ons kar plaaslik is nie dieselfde kar as wat hulle in Indië het nie. So mense moet jou nie heeltemal steur aan daai botsingstoetse wat hulle in Indië gedoen het nie. Die Suid-Afrikaanse weergawe sal getoets word en dan kan ons weer daarna kyk. Maar hoorie, 2021. As ons nou 2020 agter ons sit, wat kom? Want een ding wat my nogal opgewonde maak, is die feit dat Toyota hulle GR Yaris gaan inbring. 3 silinder, 1.6, loop soos 'n milding, die ontwerp is cool. Hulle bring ook die GR 86, so daar is 'n nuwe Toyota 86 wat op pad is. Audi bring 'n klomp nuwe produkte in, onder andere die R8. Hulle lys is so lank, so dis RS3, RS4, RS5, S7, al die karre. R8 wat kom is 'n facelift R8. RS3, volgende RS3, ja. Gaan 5-cylinder engine hou, maar ek sien uit. Ja, tot ek jou wys hoe mense doen op die baan. Ok, maar is reg. So net, kyk nou net hier. 1957 Chev Apache pick-up. Ongelooflik. V8, Respoot handrad. Dis waar ons bakkies vandaan kom. Hoor, ek dink jy gaan nogal sukkel om te parkeer met hierdie een. Maar my vraag aan jou is, sal jy jou Hilux verhuil voor? Ek sal. Maar daar is 'n paar goed hier binne waarvoor ek my kinders ook sal verhuil. So ek dink ons moet eers waai, want hier is probleme. Hier is probleme, ek gaan hier vashak.